Alright, middag julle. Kom, ons gaan net gou vinnig merk. Tot waar moes julle klaar gemaak het? Tot by 1 uur. Okay. En nee, dan gaan ons nie vandag by die laaste deel van die werk. O ja, die Engelse klas het al hulle dubbelperiode gehad, dis hoekom hulle voor is. Okay. Oefening 8. Kom ons begin. Shush. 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 Okay, A. Sê gou vir my Lily, wat kon mens daar doen? Daar's hy, baie mooi. En wat's 4 + 1? Daar's hy, en dan deel ek hom albei kante. En baie mooi. Het julle hom? Alright. Katie. B. Jy moet hard praat. 2 tot die mag x gemeenskaplik uitgehaal. En dan wat bly oor? In jou hakkie. Nee, onthou jy moet hom met sy grondtaal vat, hoor. So onthou as jy nou sien jy maak daai foutjies, gee eers vir hulle elkeen sy eie grondtaal. Laat jy nie vergeet dat jy nie dink hy's net die eksponent wat oorbly nie. Dis 2 tot die mag 1 wat oorbly en 2 tot die mag minus 1. OK. Het julle almal dit so? Verstaan julle almal? Alright, en dan as jy daai som doen, gee dit vir jou 2 + 'n half, Katie. Sien jy hierso? En 2 + 'n half is 5 op 2 en dan jy eksponensieel gewone getal. So dis waarvan ons hou. Vat die gewone getal na die ander gewone getal toe. Los homself op, dan is 2 tot die mag x 2 en x se antwoord is dan 1. Het hom reg? Mooi. OK, Anay. 2,5 as 'n gemengde, as 'n onegte breek is 2 × 2 is 4 + 1 is 5 op 2. Jy hoef dit te gewys het nie. Ja, it's fine. Ek wys maar net om al die stappe te wys, want partykeer maak dit nie sin as jy daai 2 goed sien, hoe is dit in die volgende stap 2 nie. Verstaan, party kinders verstaan nie mooi daai nie. Alright, sê Anay, wat het jy daar gedoen? Yes, toe wat hoor. Dan het julle die 1 onthou. Sien julle almal hom? OK? Baie mooi. OK. So daai deel jy hoef dit nie te wys, jy kan dit net op die sakrekenaar doen. Soos Anay gesê, dis 5 en 'n kwart. As 'n onegte breek is dit 21 op 4. Hoe jy dit ook al skryf, dit maak nie saak nie. Daai is sakrekenaarwerk wat jy net kan intik. Tik hulle bymekaar, deel hom aan albei kante en dan is dit waarmee jy opeindig. Wie het hom reg? Mooi. Katie, verstaan jy? Het jy weer net die eksponente gelos? OK, so jy sal nou onthou, né? Right. Dan D. Nicole. Baie mooi, deel met 3, dan is hy klaar baie makliker. Dan is dit 3 tot die mag x + 2, 3 tot die mag x min 1 gelyk aan 28. En toe? OK, dan sien jy in daai 2 terme is daar 3 tot die mag x wat jy in albei sien. So dan kan ons hom gemeenskaplik uithaal. Right. Dan lyk hy so. 3 tot die mag 2 wat oorbly in die hakkie en 3 tot die mag min 1 wat oorbly in die hakkie. Is almal reg? Verstaan julle? So daai is 9 + 'n derde en dit gee vir jou 28 op 3.
Dan maal jy met sy omgekeerde en dan sien jy 3 tot die mag x is gelyk aan 3 en x is dan net gelyk aan 1. Okay, ek het vir jou gesê jy moet by E net kyk, die teken was nie reg vir die tweede term nie. Nee, julle dit onthou. Anders sou jy nie reg kry nie. Ons is nou by Claudio. Claudio, sê vir my, as jy kyk na daai twee terme wat x in die eksponente het, nê? Is daai twee x in die eksponente presies dieselfde? Of is hulle nie? Dis baie maklik vraag. Is 2x en x plus 2 dieselfde? Nee, ek vra net, is hulle dieselfde of nie? Okay, so jy sê ja, maar die een is net dit en die ander is dat. So is dit nou of is dit nou nie? Is 2x en x dieselfde? Dis nie dieselfde nie. Okay. Hulle het goed in gemeen, daar is ietsie in hulle wat dieselfde is, maar hulle is nie presies dieselfde nie. Het julle almal dit? As albei presies dieselfde is, dan haal jy daai hele ding gemeenskaplik uit. As hulle nie presies dieselfde is nie, dan gaan ons na ons volgende vorm van faktorisering toe, wat die kwadratiese 3 term is. Okay. Claudio, weet jy daai is 'n kwadratiese 3 term? Hoe weet jy dit? Daar's 3 terme en behalwe dat daar 3 terme is, want is 5 plus 9 minus 6 ook 'n 3 term, kwadratiese 3 term. 5 plus 9 plus 3, is dit 'n kwadratiese 3 term? Nee, dis net 'n 3 term. So hoe weet jy hierdie een is 'n kwadratiese 3 term? Okay, dit is waar wat jy sê, kom ek sê hom net vir jou opsom en want dit is 'n belangrike ding wat jy moet onthou. Daar's 3 terme en hierdie eksponent is 2 keer wat daai term is. So as daai 'n 5 was en daai een is 10 tot die mag 10x, dan is dit ook 'n kwadratiese 3 term. As daai een 'n half is en daai een is 1, dan is dit ook 'n kwadratiese 3 term. Die eerste of een eksponent moet net dubbel wees wat die ander eksponent is, dan is hy kwadraties. Sal julle dit onthou? OK. Claudio? Doen hom vir my. Het jy hom oopgelos? OK, Brigitte? OK, so gee vir elkeen sy eie grondtaal. Sien julle almal, verstaan almal wat sy daar gedoen het, Claudio? Right. 8-3. Sorry. OK. OK, gaan jy net daar stop? So sy sê daai 3 tot die mag 2 is 9 en 9 maal 2 is 18. So die actual 3 term lyk so, né, nee, Brigitte? Ja. Sien julle almal dit? Verstaan julle almal dit? OK, go. Dan breek jy hom op in fracties 3x min 9 en 3x min 9. 3 tot die mag x, want jy vat daai in sy vierkantswortel en dan faktore van 81 wat vir my 18 gee as ek hulle plus is minus 9 minus 9. So dis twee van dieselfde antwoorde. Jy gaan nou nie dit twee antwoorde skryf nie. OK, ek kry Brigitte want dan x is minus 9 is gelyk aan 0 en 3x gelyk aan 9, dan sit jy die 9 gelyk aan 3 tot die mag 2, dan gooi jy die 3 weg en dan word x gelyk aan 2. Pragtig. Claudio? Het hom. Was nie nodig om hom uit te los nie, né? Maar daai een het jou seker geconfuse, né? Was dit wat jou bietjie gegooi het op. So nou weet julle. Bernice? K-metode perfect. Het dieselfde antwoord uitgekom. Yes. OK, Lawrence?
F. En hoeveel is 6 maal 2 tot die mag minus 1? 3. Want onthou, 2 tot die mag minus 1 is eintlik 'n half. So dis 6 maal 'n half, dan is dit 3. So jou actual 3 term lyk so. Nee, Lawrence? Okay. Okay, 2 tot die mag x minus 2 en 2 tot die mag x minus 1 vir jou tweede hakkie. Almal reg met dit? Verstaan julle? As jy K-metode gebruik het, dan het jy by hom 'n K-metode gebruik, Bernice, dan as dit vir jou makliker is, dan stiek jy toe dit, né? Nee? Okay, Lawrence, wat jou antwoorde dan? Baie mooi. Hoe het jy geweet daar by die 1 dit gaan 0 wees? Enigiets tot die mag 0 is 1, baie mooi. Wie het hom reg? Mooi julle. Baie mooi. Net kyk of ek G aan die kant gedoen het. Ja. F G. Right. En nou is ons by Chantay. Baie mooi. Sien julle almal om daarso? Right, Chantay, is dit iets gemeenskaplik uit of 'n kwadratiese drietal? Hoe het jy dit geweet? Baie mooi. Okay, nou kan jy hom vir my faktoriseer. Baie mooi. Sien julle almal dit? So faktore van 5 wat vir my 4 gee as ek hulle aftrek van mekaar is 5 minus 1 gee vir my 4. Sien julle, dis presies dieselfde faktorisering as toe daar net 'n gewone x onder gestaan het. Dit is actually makliker as daai wat jy laasjaar gedoen het waar hulle die koëffisiënte voorgesit het. Onthou julle? Hierdie is maklike faktorisering. En dit gaan wees hoe dit is. Want ons toets nie jou faktorisering, ons toets om te sien of weet jy dis faktorisering. Okay, Chantay? Enigiets tot die mag 0 is 1. Okay, en hierdie ene? Baie mooi. Jy kan nie 5 gaan skryf, negatief 5 gaan skryf as 2 tot die mag iets nie. Of was dit 'n 5 sou jy hom nie kon geskryf het nie. Okay. Baie goed gedoen. Wie het hom reg? Asai. Nou is ons by Raymond. Ja. Het jy daai een ook verander? 3 tot die mag minus 2. Okay, het jy daar vasgehak? Okay. So jy moet vir elke eksponent sy grondtal gee, nê? Nee? Dan weet jy daai is 3 tot die mag minus 2 en dan weet jy dis 1 op 9. Is daar iemand wat my dalk wil help met hierdie ene? Yes, Jenna. Ek verstaan jou metode, maar jy het hom net 'n bietjie verkeerd gedoen. Ek sal hom nou vir jou op jou metode doen dat hy reg uitwerk. Ek dink jy het net 'n bewerkingsfoutjie gemaak, maar hy kan uitwerk soos wat jy hom nou gedoen het. Okay, Lily. Asai, dis wat ek nou daarso sê. Okay, kom ek doen eers daai metode vir julle en dan sal ek hierdie ene doen. So jy 3 tot die mag 2x gelyk aan 3 tot die mag x min 2. Sien julle wat sy gedoen het? En dis wat jy ook gedoen het, Janai? Min of meer.
soos hy daai term net oorgevat daai kant toe. Nou is jou grondtalle dieselfde, so jy kan hulle weggooi en dan het jy 2x gelyk aan x minus 2, dan gaan jou x oor en jy minus en dan wat is jou antwoord? X is gelyk aan minus. OK, dis die een antwoord. Brigitte, Juffrou, toen jy ook eerder gedoen het waar jy net 3 punt mag x uithaal, dan deel jy dit om van die nulpunt weer van die 5 punt dit sit. Want dan sou jy eenvoudig dan werk So. net uit op x. dis basically wat jy gedoen het. Hierdie is net langer stappe. Dis die metode wat ek nou gaan wys. So dan sou jy nie daai 1 na 9de toe gevat het nie, want ek gaan in elk geval later na 3 tot die mag min 2 toe. Dis fyn. So hierso is ek gaan gou opsom die twee metodes. Of omdat daar net twee terme is, vat jy die een na die ander kant toe en jou grondtalle is dieselfde en jy gooi hulle weg. Of jy kon gesien het daar's 'n 3 tot die mag x wat jy gemeenskaplik uithaal. 'n soortgelyke som wat jy in algebra het, kom ek skryf hom gou hier, is as jy het x tot die mag 2 plus 2x gelyk aan 0. Onthou julle daai sommetjies. Dan haal jy net iets gemeenskaplik uit en dan sit x plus 2 gelyk aan 0 en dan sê jy x is gelyk aan 0 of x is gelyk aan min 2. Onthou julle daai. So hierdie is dieselfde as dit, maar net eksponensiële somme. Right. Either way, watse metode jy ook al gebruik, dan eindig jou antwoord op minus 2. Wie het hom reg gekry? Mooi. En dan I. Ek dink I het ek aan die kant gedoen. Okay, waar het ons nou geëindig by Raymond? So nou sit jy, Meandra. Okay, ons haal die 10 tot die mag x gemeenskaplik uit. Het jy toe jou gewone getal aan die ander kant toe gevat? Julle moet dit onthou, as jy iets gemeenskaplik uithaal, dan wil jy 'n getal aan die ander kant hê. Okay. Jy kan 'n getal aan die ander kant hê, maar as dit 'n kwadratiese 3 term is, dan wil ons al die terme aan een kant hê gelyk aan 0. Okay, maar kom ons doen hom gou saam, dan kyk jy gou maklik werk hy nou uit. Wat is so, stem jy saam, daar bly 'n 6 en 'n 10 tot die mag 2 oor. Wat is 10 tot die mag 2? En wat is 100 plus 6? Okay, en dan deel jy albei kante met 106, nê? Nee. Sien jy dan is jou gewone getal weg, want jy het eksponensieel gewone getal. Nou is jy gewone getal weg. So jy het 10 tot die mag x gelyk aan 1. Hoe kry mens 1 as 'n antwoord? So x is gelyk aan 0. Okay, dis reg. Jy kan vir my net kom wys nou en dan kyk ons net laat daar nie 'n ander foutjie is en as dit 100. Wie het hom reg gekry? X is gelyk aan 0. Mooi. Amora, reply. Okay, ja. Oeps. Reply. Baie mooi. En dan is dit 3 tot die mag 1 plus 1 na 10. Okay, daar's hy. Dan het ek dit ook omgekeer gevat, dan is dit 3 tot die mag minus 6 is 14. Wag dit gou. Daai moet jy deel. So 3 plus 1 is 4, so om hom oor te vat moet jy deel aan albei kante. Met hom. Verstaan jy? Okay? Maar jy kan hom klaar vir my doen hier op die bord, want dit is nou easy. So jy het 3 tot die mag min x gelyk aan 3. So wat gaan x wees? Pragtig. Okay, so sien jy is net 'n klein foutjie, maar jy verstaan hom. Wie het hom reg gekry? Was hy. Dit was net tot daar, nê? Okay. Julle kan nou die res van die aktiwiteit doen op die volgende bladsy, maar ek wil gou met jou praat oor dit. Wat ek het hier uitvlek. Ek wil nie vir julle alles. Hierso is 'n challenge hierin. 'n challenging ene hierin.
wat ek nie vir almal wil weggee nie. So as jy homself wil gaan probeer sonder dat ek vir jou help en net vir jou 'n tip gee. Druk jou ore gou toe. En maak so okay, laat ek sien wie druk nie hulle ore toe nie. Steek gou hoog op laat ek sien, dan kan ek dalk net laat julle na my toe kom. Okay, die wat wil hulp hê, kom na my toe en die res gaan aan. Okay, luister hier die eerste ene. Die eerste een kan jy gaan kyk is weer kwadraties. Jy kan alles daar kyk. As jy op 'n wortel afkom, maak hom eerder eksponensieel. Okay, kyk gou hier. Kom staan so om my. Ons breek gou die protokol. Moenie asemhaal nie, moenie hoes nie, moenie spoeg nie. Sjoes net. Laat ek net die afsit. Dat hulle nie sien nie. Okay. Dat ek julle so wys. Dan kan julle almal sien. Daai eerste ene is ook 'n 3-term, maar hy gaan 'n koëffisiënt vooraan hê. So dis daai kwadratiese vergelykings wat net 'n getalletjie voor die x ook het. Maar kyk mos altyd voor ons hom doen, dan kyk jy mos eers of kan jy hom nie wegdeel nie. So dis wat ek wil kyk. Daai ene easy peasy, daai ene jy skryf hom net reg grondtaal met eksponent. Die catch ene is daai ene. 2 tot die mag x plus 16 maal 2 tot die mag min x. Alright, nou luister gou vir my. Kom ek skryf hom net vir julle hier so. 2 tot die mag, wat was dit x nee? En dan 16 2 tot die mag min x. En dan dink ek was dit min 10. So iets al dat. Kyk, kan almal sien. Nou wat jy gaan moet doen, is jy kan nie iets gemeenskaplik uithaal nie, want hulle is nie presies dieselfde. En hierdie is ook die dubbel daai ene. Sien julle dat dan sou dit minus 2x gewees het. So is die dubbel daai. Nou wat ek wil hê jy moet doen is jy moet daai ene gaan positief maak. Hoeveel mense nog? Gaan jy wat? Gaan toe. Wat is toe? O nee, ekskuus, ek het nog nie daai. Om daai positief te maak, gaan ons hom net 'n noemer maak. Okay. Stem julle saam met dit. Alright? Dan lyk hy so, maar hou julle van noemers, hou julle van breuke. Nee, so die volgende stap is om hom weg te kry. Nou hoe mense breek wegkry, is jy maal alles met die noemer. Okay? So jy gaan hierso maal met 2 tot die mag x, jy gaan daarso maal met 2 tot die mag x, en jy gaan daarso maal met 2 tot die mag x, en jy gaan daar maal met 2 tot die mag x. Okay. So hierso word hy 2 tot die mag 2x, hierso kanselleer hy uit. So die noemer is weg, dis wat ons wel gehad het. Dan bly daar net 16 oor. Hierso is dit net 10 plak vas in 2 tot die mag x, en daar bly net 0. So as ek hierdie ding nou gaan shuffle, dan sien jy, dis 'n gewone 3-term. Wat jy nou gaan jy hom net faktoriseer. Okay. En dan die ander ding wat ek vir julle daarso kan sê net van daai. Daai enetjie is nou baie maklik, jy gaan net iets gemeenskaplik uithaal. No problem daar. En dan gee hulle vir jou die antwoord. So dis daai voorbeeld 1 wat ek vir julle gewys het wat ons sê vervolgens. Nou gee hulle die antwoord. So jy vat nie weer daai lange nie van die antwoord. Stel hom gelyk en hom los hom. By die tweede een, sien jy nou ook daai wortels. Kyk, jy kan hom in wortelvorm oplos. Of jy kan hom eksponensieel vat en hom eksponensieel los. Kyk, either way. So as jy besluit jy gaan hom try met wortels, dan try hom as jy nie regkom nie, dan probeer jy hom weer mee maak om eksponensieel. En jy kyk of jy hom dan uitkry. Okay. Right, julle kan maar gaan. Verdomp, wat die werk van gister. Ja.